Hallo julle. Soos altyd is het baie lekker om weer 'n slag saam met julle te kuier. Nou ons het vandag 'n gas hier by ons. Baie welkom Lenay. Hallo julle. Lenay, sê vir my, is jy reg vir 'n bietjie vriendelike kompetisie? Altyd. Maar wat gaan ons doen? Wel, eerste dinge eerste. Kom ons sit vir jou hierdie veiligheidshoed op en myne. Ons gaan 'n boukompetisie hou. Okay. Ons gaan kyk wie die hoogste toring in net 30 sekondes kan bou. En die een wie se toring die naaste aan die hemel kom, sal die wenner wees. Dit klink maklik genoeg, mm-hmm. Maar voor ons begin, is daar dalk enige reëls? Hier is 'n goeie vraag, laat ek dink. Wel, behalwe dat ons nie hierdie veiligheidshoede mag afhaal voordat die kompetisie verby is nie, en wel dat ons net hierdie 20 glasies mag gebruik en niks anders nie, dink ek jy daar is regtig nog reëls nie. O ja, hierdie moet ons onthou, die wenner kry natuurlik hierdie medaille om te wys dat sy die beste toringbouer is. So, ek mag hierdie gom gebruik nie? Ongelukkig nie, jong. Los maar eers 'n bietjie daai gom. Ek dink, kom ons beweeg hierdie glasies van ons net na 'n gemakkeliker tafeltjie toe vir die kompetisie. OK. So, is jy reg? Verseker. Goed. Op ons merke, gereed, gaan! Baie geluk. Dankie. Jou toring is hoër as my geen toring nie. Wel gedaan. Dankie. Jy is die beste toringbouer. Ek is doodseker dat as ek hierdie gom gebruik het, sou my toring beter, steviger en selfs hoër gewees het. En al sou dit omgeval het, sou dit toch steeds die heel te maak mekaar uitval nie. Helene, ek stem nogals met jou saam. En dit laat my 'n bietjie aan ons eie lewens dink partykeer. Wanneer ons lewens op God gefokus hou, hom eers te stel in alles wat ons doen en selfs in ons verhoudings, dan hou hy ons lewens by mekaar. Maar dan gebeur het so baie keer dat jy en ek en selfs ons maats daarbuiten dinge uit ons eie vermoëns en met ons op ons eie krag probeer doen. En dit is gewoonlik wanneer dinge flop, misluk. En wanneer het vir ons voel asof ons lewens uit mekaar uitval. Ek kan in 'n hele paar stories in die Bybel dink waar precies dieselfde ding gebeur. Kan jy in 'n story dink? Die toring van Babel. High five! Dis 'n uitstekende voorbeeld. Ek dink eintlik een van die bestes. Sê my, het jy geweet in julle maats daarbuiten dat die woord Babel in Hebreeus beteken to confuse, om te verwar, om jou die mekaar te maak? Ek dink ek en jy moet vir die maats die verhaal van die toring van Babel vertel. Ek gaan sommer wegspring. Hierdie verhaal speel af in die boek Genesis, so rondom hoofstuk 11. En dit is na die vloed, toe God vir Noag se nageslag. Nou, nageslag is Noag se kinders en hulle kinders, almal die opdrag gegee het om te vermeerder en oor die aarde te versprei. Maar hulle het mos eers by mekaar gebly, nê? Ja, jy's reg, hulle het. Ja. Het jy geweet dat hulle al die mense van daardie tyd het almal net een taal gepraat?
Jy is precies reg. Hulle het net een taal gepraat, die Bybel vertel het vir ons so. Nou is hierdie volk, hierdie nageslag van Noag, besig om allemaal saam ooswaarts te trek, en hulle kom by 'n dorp met die naam Sinar aan. En hulle besluit, om net daar te bly. En hulle begin bakstene maak, en hulle begin vir hulle stad bou, en hulle besluit om 'n baie hoë toring te bou. 'N toring wat so hoog is, dat die toring sou strek tot daar by God in die hemel. Want hulle wou spog met hulle eie vermoëns. Hulle wou hê dat al die mense rondom hulle moet dink hoe goed en magtig hulle is. Maar het jy nie net gesê dat God vir hulle die opdrag gegee het om meer te word en te versprei nie? Precies ja, en klink dit vir jou enigszins of hulle gehoorsaam was? Nee, glad nie. Hierdie volk is alweer besig met hulle selfde sondige streke. Hulle is ongehoorsaam, maar wie jy dis al nie? Het jy agtergekom hoe hoogmoedig hulle is, hoe hulle probeer spog en wil hê mense moet dink hulle is wonderlik en goed? Klink vir my asof hulle gedink het dat hulle so goed soos God is, selfs nog beter, en dat hulle nie eens meer God nodig het nie. Jy is reg, en dit is precies wat God hartseer en ongelukkig gemaak het. Jy weet, hy het geweet dat hulle ongehoorsaamheid en hulle trots op niks goed sou kon uitloop nie. En soos ons God ken, maak hy weer 'n plan. En kan jy vir my sê, het jy enige idee wat sy plan hy gemaak het? God het almal verskillende tale laat praat. Toe kon hulle nie meer mekaar verstaan nie. En toe kon hulle nie aanhou om die toring van Babel te bou nie. Jy is reg. En toe hulle nie kon aanhou om die toring van Babel te bou nie, het hulle eintlik in hulle poging misluk, nie? En toe trek hulle op die ou einde toch maar weg van mekaar af en so het hulle op die ou einde gedoen wat God oorspronklik vir hulle gesê het om te doen. So sien ons hoe God weer eens die mens red van sy eie hoogmoed en trots. Toch sien ons dat God magtiger is as die mens en dat die mens eintlik God regtig waar nodig het. Weet jy waar dink ek nou? Nee, sê maar. Dat God is eintlik maar soos ons God. Hoeso? Wel, as die mense God se belangrikheid onthou, raak sien en besef dat niks sonder hom regte goed of suksesvol kan eindig nie. En wat ook al hulle aanpak, goed en stewig sal wees. Ek stem met jou saam. En dan besef 'n mens net weer eens, dat sonder God ons eintlik niks uit ons eie uit kan doen nie, maar met God ons enig iets kan doen. En nou net om jou voorbeeld 'n bietjie meer te verduidelik, onthou jy daar waar Jesus opgevaar het na die hemel toe? Ja. Hy het sy disippels opdrag gegee om na 'n plek toe te gaan en al die ander gelowiges met hulle verskillende tale en kulture het saam met die disippels by hierdie plek by mekaar gekom en hulle het gewag op die persoon wat Jesus in sy plek na die mense toe sou stuur. Nou, hier daag die Heilige Gees, soos met 'n rukwind op by hierdie mense, en tonge van vuur kom sit so op die bokant van hierdie disippels se koppe. Maar al is dit 'n vreemde wonderlike verskynsel, gebeur daar iets nog meer ongeloofliks. Hierdie disippels staan op en hulle begin praat. En toe hulle praat, kan elke liewe persoon, elke gelowige persoon met sy verskillende tale verstaan wat hierdie disippels hulle vertel, asof die disippels met hulle in hulle eie taal praat. En dink jy nie dis heeltemal die teenoorgestelde as wat by Babel gebeur het nie? By Babel het die mense op hulle eie vermoë staat gemaak en probeer om te spog met wie hulle is sonder God. Ja, en met die Pinkster weer het gelowiges wat in verskillende tale gepraat het, by mekaar gekom, geduldig op God gewag en hom in die middelpunt van dinge gestel. In plaas van verwarring was daar duidelikheid en almal kon verstaan wat gesê word. Jy is reg, en weet jy, daai duidelikheid
is wat die Heilige Gees gebring het. Nou, die Heilige Gees van daai tyd is nog steeds vandag by my en by jou en by al ons maats daar buiten. En alhoewel ons dalk nou nie al die verskillende tale daar buiten kan verstaan nie, of althans nie voordat ons het geleer het nie, kan ons nog steeds staat maak om op God te vertrou en op hom te wag en te doen wat hy sê, dat hy dan die gom sal wees wat ons duidelijkheid gee oor dinge en ook ons lewens by mekaar hou. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die Heilige Gees gestuur het om die gom te wees wat alle dinge vir ons by mekaar hou. Help ons om asseblief nie op ons eie krag of verstaan nie, maar net op U staat te maak. Dankie dat ons so bevoorreg is om te weet dat niks sonder U, maar alles met U moontlik is. Dankie vir U liefde en help ons om mekaar en U ook so lief te hê. In Jesus naam, Amen. Amen. Ach, baie dankie Lenay, dit was vandag regtig lekker om jou hier by ons te ek seker die maat stem met my saam. Maat, onthou in hierdie week wie die rare gom in julle lewens is. En onthou dat jou gom altyd by jou is. Jy moet dit net gebruik. Tot ziens!